Ons gaan nou kyk na die effek van die depresiasie van die rand teenoor die dollar op uitvoere en invoere. Nou, om die effek van die depresiasie te bespreek, moet ons net eers 'n scenario gaan skep. Kom ons aanvaar die rand dollar wisselkoers is op die oomblik R5 vir 'n dollar. En ons gaan 'n produk na Amerika toe uitvoer, sê maar ons voer wyn na Amerika toe, en 'n kas wyn kos R100. Nou is die vraag, om die kas wyn te koop in Suid-Afrika, hoeveel dollar het die Amerikaner nodig? Vir elke dollar wat hy bring, kry hy R5, maar hy het R100 nodig. So, ons moet gaan sê, maar 100 gedeeld deur 5 is 20. So, vir die Amerikaner kos hierdie kas wyn in effek $20. Elke dollar wat hy bring, kry hy R5, maar hy het R100 nodig. So, hoeveel dollars het hy nodig? 100 gedeeld deur 5, en dit gee vir ons die $20 wat hy nodig het. Maar nou deprecieer die rand. Nou deprecieer die rand. Dit sê maar die rand deprecieer na R10 teenoor die dollar. Nou kan ons weer die vraag vra. As die Amerikaner nou wyn koop, hoeveel dollar gaan dit omkos? Kas wyn kos nog steeds R100. Maar nou vir elke dollar wat die Amerikaner het, kry hy R10. Hoeveel dollar het hy nodig om R100 se wyn te koop? Wel, dan is dit 100 gedeeld deur 10. So hy het net $10 nodig. So, voor die depresiasie het 'n kas Suid-Afrikaanse wyn $20 gekos. Nou, na die depresiasie van die rand, kos hy $10. En ons weet mos, as daar 'n daling in prys is, is daar 'n toename in hoeveelheid gevra. So, vir die Amerikaners is Suid-Afrikaanse wyn nou goedkoop, so die vraag na Suid-Afrikaanse wyn gaan toeneem. So ons gaan 'n toename in uitvoere hê as gevolg van die depresiasie van die rand. So vir die ouens in die wynbedryf of enige iemand wat by uitvoer betrokke is, gaan voordeel trek uit die depresiasie van die rand. Maar wat van invoer? Kom ons stel weer 'n scenario. En ons begin weer by 'n rand-dollar wisselkoers van R5 teenoor die dollar. En sê maar, ons as Suid-Afrikaner, ek wil nou vir my 'n paar stewels gaan koop in Amerika. En sê maar, die paar stewels kos $200 in Amerika. Dis netjies die stewels wat ek nou wil koop. Nou is die vraag, hoeveel kos hierdie paar stewels my in randterme? Maar ek het $200 nodig. Ek moet R5 uithaal vir elke om $1 te koop. Maar ek het nou $200 nodig, so is 5 maal 200. So daai paar stewels kos my eindelijk R1000. Maar nou deprecieer die rand teenoor die dollar en hy deprecieer na R10 teenoor die dollar. So om hierdie $200 paar stewels nou te gaan koop, hoeveel gaan dit my nou kos? Wel, vir elke dollar moet ek nou R10 gaan uithaal. So is R10 maal met die 200. So die paar stewels gaan my in randterme R2000 kos. So dit wat ons invoer, die prys daarvan het gestyg as gevolg van die depresiasie. So wat gaan gebeur met invoere? Wel, invoere word soveel duurder, so invoere gaan daal as gevolg van die depresiasie. So, as jy in 'n bedryf is wat afhanklik is van invoere, dan word jy sleg geraak deur 'n depresiasie. Maar soos ons gesien het, as jy 'n bedryf is wat betrokke is by uitvoer, dan is 'n depresiasie goed vir jou.